Voorware voorreg om hierdie week saam met jou stil te word met God se woord. Dis Paasfees of ons Paasoordenkings. Ek is Renius van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. En vanmôre kry ons ons teks in 1 Johannes 3 vers 16. Hoor wat skryf Johannes. Ons het die volmaakte liefde leer ken. Dit is dat Christus sy lewe ter wille van ons afgelê het. So moet ons ook ons lewens prysgee ter wille van ons broers en susters. Die Paasverhaal is soos 'n toneelstuk in twee bedrywe. Bedryf 1 is wanneer Jesus aan die kruis sterf en bedryf 2 is wanneer Jesus uit die dood opstaan. Maar bedryf 1 van die Paasverhaal kry ook sy eie dag, Goeie Vrydag. Goeie Vrydag is wanneer ons onthou wat dit Jesus gekos het om ons wêreld te herstel. Die koste het dinge soos verraad, valse arrestasie, onregmatige skuldigbevinding, aanranding, openbare vernedering en uiteindelik die dood ingesluit. Jesus was die volmaakte offer vir ons sondes. Nie net omdat hy self volmaak was nie, maar ook omdat hy gelei het in die volste magte wat enige mens kon. Dis nie een of ander koue, verre godheid wat ons gered het nie, maar 'n God wat gekies het om ons eie ervarings van gebrokenheid, vrees en skaamte te betree. Waardeur jy ook al gaan, die Paasverhaal beloof dat Jesus gereed is om saam met jou daardeur te gaan. Op dieselfde manier gee die Paasverhaal ook vir ons 'n riglyn vir hoe ons ander moet lief hê. Wanneer ons iemand anders se gebrokenheid, vrees of skaamte nader, is die liefdevolste ding wat ons vir hulle kan doen, om hul pyn te voel en deur hulle ervaring saam met hulle te stap. Nederigheid en empatie is altyd die eerste stappe na herstel. Môreoggend kuier ons verder rondom die kruisiging. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou.